Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se Saamwees. Het jy op die oomblik in jou lewe iemand innig lief? Of het jy al in jou lewe regtig iemand baie lief gehad? En wat was jy bereid om dan ook vir daardie persoon te doen, of is jy bereid om vir daardie persoon te doen? Dink aan daardie gevoel, daardie oorweldigende gevoel van die liefde wat jy dan ook vir hom of vir haar sou hê. Ja. En dan probeer jy dink om te begryp oor hoe groot God se liefde dan ook vir jou is. Ek blaai so in my Bybel na een van Petrus se mooi briewe, Efesiërs 2 vers 4. En dan maak hy daar 'n pragtige stelling. Maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Hoor dit. Maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. En dit vergelyk nie eers met daardie liefde wat jy vir daardie persoon het, wat jy so lief het nie. Ja. Hoe lyk hierdie liefde? Hierdie liefde het gebring dat hy homself aan 'n kruis laat hang, ter wille van ons. Hierdie liefde het gemaak dat hy in 'n graf gaan lê en die dood oorwin. Ja, ter wille van ons. Ek dink sommer so in sy kruiswoorde, nê, my God, waarom het U my verlaat? Sodat ek dit nooit hoef te sê nie. Ja, dit is hoe lief hy my het. Mag ek dit hoor, mag ek dit glo en mag ek dit leef. Kom ons bid. Here ons Here, die gedagte oorweldig my om te weet dat U my innig liefhet. Die gedagte oorweldig my, Here, om te sien hoe ryk U in die barmhartigheid en genade is en dat U my so innig liefhet. Dankie, Here. Dankie daarvoor. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê en mag jy weet dat God het jou innig lief. Mooi bly.